Ek het nie baie kilogramme gehad om te verloor nie. Ek het so 12 kilogram gehad om te verloor. So dis nie soos baie wat ek hoef te verloor het nie. Maar die rede hoekom ek die karnivoor dieet begin doen het, is ek het 'n vetterige lewer gehad wel. So jy kan baie min gewig nodig het om te verloor en jy kan nog steeds insulienweerstandig wees, 'n vetterige lewer hê, 'n vetterige milt hê, hoë bloeddruk hê, en dis wat ek gehad het. So dit was die rede hoekom ek die karnivoor dieet gedoen het, en dit is nou 8 jaar terug wat ek hierdie probleme gehad het. Ek is nou 7 jaar en 10 dae op die karnivoor dieet. Binne 2 maande het ek al daardie probleme omgekeer met die karnivoor dieet. En jy kan ook, maar doen karnivoor reg, is belangrik. As mens karnivoor verkeerd doen, dan gaan dinge sywaarts. En ek coach nou so 6 jaar op die karnivoor dieet. En ek help mense om karnivoor reg te doen. My nommer is in die bio, WhatsApp my.